Goeiemôre. Ek was in naweek wat verby is bevoorreg genoeg om 'n Mighty Men Conference te kom bywoon in Mosselbaai. En weer eens besef ek net hoeveel mans daar rondloop met hartseer, selfverwyd en gebrokenheid. En as jy hom sien, dan vra hy hom, hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed. Totdat Jesus aan sy hart se deur klop. Totdat die Here daardie rowe begin afkrap. En daardie snye lê nog diep van die seer kry. En die selfverwyd. Ek wil vandag vir jou sê, as jy met so 'n seer kry of selfverwyd loop, van foute wat jy begaan het, of dinge wat teenoor jou gedoen is, is dit regtig die tyd om na Jesus toe te gaan en dit aan hom bekend te maak. Want ek het die naweek manne gesien wat daardie seer kry afgeskit het, omdat hy net kon sê, Jesus, help my. Aan die man se hele gesig, sy hele houding, alles verander, want daardie las is van sy skouers af. Daardie juk is gelig van hom af. God sê, volg my, my juk is sag en my las is lig. Mag jy 'n wonderlike dag hê. En onthou, maak jou los van daardie dinge wat agter jou is. Strek jou uit na die dinge wat voor jou is. Paulus het dit iewers in een van sy briewe geskrywe. Soos altyd, moenie van jou vriende vergeet nie. Maak 'n tyd vir 'n staan koffie. Mooi bly. Jesus is lief vir jou. Bye bye.